Goeiemôre, liewe lidmaat en vriend, geliefde in die Here Jesus. Ons is tans bezig in Highfields gemeente om so bietjie te gaan loer en te kyk hoe kan ons in pas kom met Jesus se nuwe toekoms vir ons. En met dit in die agtergrond wil ek graag hierdie Sondag 'n bietjie kom gesels saam met julle oor seer kry in die kerk. Soms is die kerk juist 'n plek en is jammer dat dit so is waar ons die seerste kry. Juist omdat ons nie verwag om in die kerk seer te kry. Juist omdat ons die idee in ons kop het, wat nie heeltemal verkeerd is nie, dat die kerk juist 'n plek van liefde en van aanvaarding en van vergifnis en versoening moet wees. En toch gebeur daar goed wat ons seer maak. Soms is dit die dominee wat iets sê wat iewers in 'n ou se binneste gaan vashak en tot pyn lei. Miskien is dit juist die leierskap wat manipulerend is en magsbeheppes wat daartoe bydra dat lidmate seer kry. Soms is dit die kerkverband wat uitlatings maak oor mense se lewens wat pyn bring. Soms is dit lidmate onderling wat 'n klomp pyn vir mekaar veroorsaak. Daar is ook gevalle waar dominees binne die kerk kan seer kry. En dit ook al gebeur het. Ek dink om in pas te kom met Jesus, het ons nodig om oor hierdie seer kry 'n bietjie met mekaar saam te praat. En te vra, Here, hoe kan U hierdie seer kry gesond maak? Sodat ons ook as 'n gemeente heel kan wees en U toegewyd kan dien. So ek nooi julle uit na Sondag se erediens. Kom ons praat saam. Kom ons dink saam oor seer kry in die kerk. Sien julle Sondag. Mooi bly, liefie julle. Totsiens.